Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk in die boek Spreuke na wysheid. Hoe leef ek en jy regtig met wysheid? Vandag se skrifgedeelte Spreuke 21:2 sê: "Een mens dink dalk alles wat hy doen is reg. Die Here besluit egter oor die bedoeling daarachter." Laastyd dink ek baie aan hierdie beginsel, hierdie skrif van die Here sien die hart, die Here kyk na die bedoelings. As ek my Bybel lees en mense se lewens, Saul, Dawid, die profete, mense wat foute gemaak het ensovoort, sien ek die Here hanteer hierdie goed elke keer anderster. Die ene lyk of wel maklik vergifnis is, die ander lyk of het moeilik vergifnis is. Die een lyk of die Here baie kwaad is, die ander lyk of die Here minder kwaad is en dan hulle maar eintlik maar min of meer dieselfde goed aangevang. En dan kom ek agter, dis die Here wat kyk na die hart en die bedoeling en die opregtheid en die soeke en die eerlikheid in jou binneste as het kom hierby. En dis wat hierdie vers ons leer, is een van die groot beginsels in die lewe. Waar is jou hart? Waar is jou opregtheid in jou binneste? Here, ek wil hoor, ek wil luister, ek wil U ken, ek wil U dien, ek wil U lief hê. Maar ek maak nog baie foute en ek's 'n mens en daar's klomp chaos ook nog. Maar my diepste innerlijke mens wil ek. Die Here kyk na die bedoeling van die hart. Die Here kyk na die opregtheid. Ons as mens mis dit. Ander mense worry nie oor die bedoeling van jou hart nie. Hulle kyk net na die daad, hulle kyk net na die uiterlik. Die Here sien dieper. En dis waar my jou Vader is. Jy kan na hom toe gaan met jou hele lewe. Kom ons bid dit saam en sê dankie. Here, baie dankie dat U baie dieper kyk as mens. U sien nie die uiterlik, U sien nie die foute, U sien nie die reëls wat ek breek en die beginsels wat ek opkoffie nie. U sien my hart. My hart wat honger en dors na U, my hart wat wil groei, my hart wat regtig lief is vir U. Dankie Here. U gebod is ons met die Here ons God lief hê met ons hele hart. En dis wat ons wil doen. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.